Welkom terug. Dis ons landse boere wat kos vir ons almal op die tafel sit. Veral in hierdie onsekere tye is ons bewus van die belangrike rol wat hulle speel. Ek gesels nou met Omri van Zyl, uitvoerende hoof van AgriSA, oor die landbousektor en die coronavirus. Goeienaand Omri, ons as Suid-Afrikaners en as 'n land is voedselseker en dit is iets wat baie ander lande in hierdie krisis nie kan sê nie. Ja, Lorenzo, jy is heeltemal reg. Ons is die mees voedselsekere land in Afrika. En by verre die grootste produsent van uitvoer en binnelandse produkte wat daar is. So ek dink as 'n sektor doen ons baie goed. Ons het die vermoë om ons nasie te voed en dis iets wat ons nie ligtelik moet opneem nie. Daar is 'n groot verantwoordelikheid op boere en ander rolspelers in die landboubedryf om boere self, plaaswerkers en ander ook veilig en gesond te hou in hierdie tye. Stel dit baie hoë eise vir boere? Wel, ek dink so. Aan die een kant is dit baie belangrik om die waardeketings in stand te hou wat voedsel op die rakke van die winkel sit. Aan die ander kant is daar weer beperkende maatreëls wat ons moet aan gehoor gee, soos vervoermaatreëls en verskeie ander, wat dit nogals moeilik maak in terme van jou insetkoste om regtig winsgewend te bly. So dit is maar 'n proses wat besig is om te evolueer na iets toe, maar ek dink in soverre die boerdery en die landbousektor aan betref, is almal regtig all hands on deck met om Suid-Afrika voedselseker te hou en die toekoms in te gaan. Omri, julle praat gereeld met minister Toko Didiza. Kry julle die nodige ondersteuning van die regering nou in hierdie krisistye? Ek moet sê, ons is deel van haar tegniese taakspan en die advies wat ons al gegee het sy na geluister. Omdat dit so 'n groot pandemie is, omdat dit soveel verskeie sektore affekteer. Jy weet, affekteer byvoorbeeld veiligheid, die Afrikaanse weermag, die polisie, wat padblokkades opsit, dit affekteer die hawens, dit affekteer 'n groot hoeveelheid verskillende, en in elke provinsie word daar op verskillende maniere wetgewing en regulasies geïnterpreteer, so dit maak dit nogals uitdagend. Maar ek dink van haar kant af is daar definitief 'n bereidwilligheid om te help en in die gesprekke wat ons moet hê, verstaan sy die noodtoestand. Daar was kommer oor die rol van plaaswagte en of dit toegelaat gaan wees nou in hierdie tye. Het julle sekerheid of klaarheid daaroor? Ons het 'n spesifieke versoek aan haar gerig oor plaaswagte, wat ons nou wag dat sy ons sal antwoord, maar daar was 'n spesifieke versoek gerig. Die ding is, as daar 'n nasionale ramp verklaar is en daar spesifieke regulasies en die regulasies word afgekondig, dan is daai regulasies eintlik maar die wet. En as daai regulasies 'n gaping in het, soos vir plaaswagte en byvoorbeeld ander uitvoerindustrie wat nie voedselspesifiek is nie, dan skep dit 'n probleem. So daar word die hele tyd nuwe regulasies gepubliseer deur verskeie departemente. En dit maak dit nogals uitdagend om die hele tyd, seker te maak ons maak die gate toe wat ontstaan. Is julle bekommerd oor boere se veiligheid? Wel, ons is bekommerd oor die land en oor boere se veiligheid verseker. Ook oor ander Suid-Afrikaners. Ek dink daar's soveel goed wat ons nie weet nie. As ons nou kyk byvoorbeeld na die getalle, huidiglik is dit 1380 mense wat geïnfekteer is met die virus. En 44.000 is getoets. So, as jy dit nou ekstrapoleer en jy sê daar is maar 500.000 mense, wat is die impak daarvan? Of 1 miljoen mense, wat is die impak daarvan? Of ons buurlande kry dit. So daar soveel bewegende dele, elke dag verskil. Ek weet die versoeke wat ek kry elke dag verskil so hemelsbreed, dit is net ongelooflik. En wat ons gedoen het van ons kant af, van AgriSA se kant af, is ons het 'n projekbestuurspan wat voltyds fokus op hierdie inisiatief en om te kyk hoe ons dit so maklik as moontlik kan maak vir almal om in besigheid te bly. Omri, het julle enige terugvoer van julle lede miskien gehad wat sê hulle is bekommerd as dit nou so is dat plaaswagte nie hulle rol kan vervul in hierdie tyd van inperking nie? Ja, natuurlik. Ek meen dit is vir almal 'n groot bekommernis, want baie van die polisie en die weermag word gekonsentreer op plekke waar daar baie mense is. En dit is noodwendig in die stede en dit laat die platteland redelik weerbaar.
Omri, jy weet, die afgelope tyd soveel kommer gewees en op sosiale media gesprekke oor, ons het nou gesien die toestroming tot die winkels uit vrees dat daar miskien nie genoeg produkte op die rakke kan gaan wees nie. Jy weet, dit is ongekende terrein waarin ons beweeg en jy sê ons is voedselseker, maar tog gaan daar seker uitdagings wees in die komende weke. Ja, daar is verseker. Ek meen as jy kyk na die markte en ons kyk na die afslaarsbedryf, ons kyk na die prosesering van voedsel, daar sal definitief uitdagings ontstaan. Maar die een voordeel wat ons het, is ons het 'n gesofistikeerde kos- en wareketting. En dit het ons sover nog nie in die steek gelaat. En wat ons voor veg en voor vra is dat die boere in staat moet gestel word om kos te produseer in die stelsels wat ons het, want dit werk. En ek dink dit is een van die goed wat ons deurentyd probeer handhaaf. Landbou beleef die afgelope tyd verskeie uitdagings, ons het die droogte, die back and closure, 'n drama en dit wat daarom gevolg het. In watter toestand is landbou nou om hierdie tyd in te gaan? Wel, aan die een kant is ons daarmee 'n essensiële diens, so ons kan redelik aangaan en besigheid doen. Aan die ander kant, as jy kyk na die droogtes en jy kyk na die uitbraak van verskeie peste en pla ensovoorts, is dit moeilik, want aan die einde van die dag is landbou maar, jy weet, 'n plaas is 'n besigheid en jy moet likied bly, met ander woorde, jy moet jou kontantvloei kan dien, jy moet jou lenings kan dien, jy moet jou uitgawes kan dek, en wat dit veroorsaak is, dit veroorsaak baie meer insetkostes as wat ons voorsien het aanvanklik. En dit gaan ergens geabsorbeer moet word, en die staat het nou deur die UIF en 'n paar ander instansies, jy weet, inisiatiewe voor in dag gebring wat kan help daarmee, maar die langtermyn volhoubaarheid daarvan moet nog getoets word. So dit is iets wat ons sal moet kyk, sal moet sien of dit werk. Jy weet, ons staat het vanselfsprekend nie die beste rekord in terme van die deur, weet, om goeders van die begin af deur te voer na die einde toe nie. Omri, baie dankie vir die tyd vanaand. Goed gaan.